Hallo julle. Dis Carly en Shailene. Ons is deel van die Guardian Angel omgegroep en ons verteenwoordig die karaktereienskap behoort. As broers en susters behoort ons almal aan Jesus Christus en ons is syne. En hy bevestig dit aan ons deur sy woord in Jesaja 43 vers 1. Waar God sê dat hy my op my naam geroep het en dat ek aan hom behoort. God is nie soos die mens nie. Ons hoef niks aan hom te bewys vir sy goedkeuring of vir hom om ons te aanvaar nie. Hy het ons klaar by ons name geroep en ons moet net na hom toe hardloop en hom aanvaar as ons saligmaker en verlosser. Die Here plaas elkeen van ons op 'n spesifieke plek in ons lewens. Al voel jy dis net ou Trigard. Ons is saam vir 'n rede hier in Trigies om 'n verskil te maak en om as broers en susters in Christus mekaar lief te hê en 'n gevoel van behoort te skep teenoor mekaar. Ons moet mekaar verwelkom en laat tuis voel waar ook al ons gaan. 1 Korintiërs 12 vers 27 sê: Julle is Christus se liggaam en elkeen van julle is 'n noodsaaklike liggaamsdeel. Lekker nag. Bye.